Goeiedag julle, welkom by Assessering 211. Ek is julle dosent vir die module, mevrou Hester Wol. My besonderhede is beskikbaar op e-klas en indien nou enige vrae of hulp is wat jy nodig het, kontak my gerus. Jou tutor vir die module is mevrou Amorde Jager. Sy is ook enige tyd beskikbaar via e-pos, so kontak ons gerus as daar enigiets is. Ons gaan net voor ons begin met vandaagse klas, deur die belangrike datumstraf. Jy sal sien op die studiebrief op e-klas is daar 6 klasassesserings. Nou vir hierdie klasassesserings hoef jy nie voor te berei, of jy moet voorberei, 'n klas weeklikse voorbereiding doen jy, maar jy hoef nie te leer hiervoor nie. En ek is bewus daarvan dat van julle nog nie handboeke het nie, so moenie bekommer oor hierdie weekse nie. Dit gaan oor die inhoud van die klasaanbieding. So wanneer jy klasassessering 1 na hierdie kontaksessie voltooi, dan kry jy outomaties die 5 punte hierdie week. So van week 3 af, vir klasassessering 2, doen jy net jou weeklikse voorbereiding en jy sal dit kan voltooi. Jy hoef nie daarvoor te leer of ekstra tyd daarin te sit nie. Jy berei net jou weeklikse inhoud vir die klas voor. Dan sal julle sien, ek het ook op die studiebrief jou uiteensetting van jou deelname gesit. Jou semesteropdrag tel 40%, jou semestertoets 30% en jou 6 klasassesserings wat ons nou net bespreek het 30%. Nou die klasassesserings het ek nou vir jou gesê, jy berei net jou weekse voorbereiding voor, jy hoef nie te leer vir die klasassessering nie. Jou semesteropdrag vorm 40% van jou deelname, die opdrag word op termyn 1 ingehandig. Die inhandigingsdatum val onder week 5 en hy sluit op maandag 1 maart. Tenet 1 sal ook 10 uur op 1 maart die oggend sluit. Die semesteropdrag sal na die kontaksessie op e-klas beskikbaar wees. Begin vroegtydig met jou opdrag, vra vroegtydig hulp indien dit nodig is en geen opdragte wat later sal aanvaar word nie. Daar is regtig genoeg tyd, maar as daar enige probleme is, kontak my vroegtydig en ons maak 'n plan. Ok, goed. Kom ons begin met kontaksessie 1, inleiding tot assessering. Nou, voor ek begin, moet julle onthou, assessering is 'n baie breë veld in die onderwys. Nou, hierdie module is net die inleiding tot assessering, so dit gaan ons gaan net daaraan raak. En vir hierdie kontaksessie is hoofstuk 1 en 7 van die handboek belangrik. Nou wat is die doel van assessering? As ons gaan kyk na assessering en wat die doel daarvan is in onderwys, gaan jy agterkom dat die leerproses kan nie plaasvind sonder assessering nie. En hoekom moet ons assesseer? Hoekom is dit belangrik? Die doel van assessering is die proses bestaande uit die insameling, analisering en interpretering van inligting deur middel van metodes, tegnieke en instrumente wat ten doel het om rolspelers te help om beslissings aangaande die vordering van leerders te maak. So die hoofdoel van assessering is sodat jy die leerders se vordering kan monitor. Jy assesseer nie net die leerders nie, maar ook jou metodes, hoe jy onderrig. Verstaan die leerders die konsep of die inhoud wat jy aan hulle probeer oordra. En dan identifiseer jy ook die leemtes wat daar nog ontstaan en waaraan daar nog gewerk moet word. Assessering is nie net 'n maatstaf of meting vir leer nie, maar dra betekenis bydra tot leer. Deur assessering leer die leerders ook wat se foute het hulle gemaak, hoe om dit reg te stel en jy help hulle deur hierdie proses. Dit is ook 'n baie tegniese proses en dit vind deurlopend plaas. Deurlopend beteken dit is omtrent elke dag. Assessering hoef nie net 'n toets of aktiwiteit te wees nie. Jy observeer ook die leerders en sien ook leemtes raak. Nou, die Staatskoerant het 'n aanhaling: "The teacher will understand that assessment is an essential feature of the teaching and learning process." Nou, essential is leer en onderrig kan nie sonder assessering plaasvind nie, so dit speel 'n baie belangrike rol. "And know how to integrate it into the process." Jy moet weet wanneer en hoe dit geleë is om assessering te integreer, want dit help nie, jy doen dit in die begin
van een klas wat je nieuwe inhoud gee nie. Die leerders gaan die mekaar wees en hulle gaan nie verstaan nie, hulle gaan verward wees. So jy moet weet wanneer en hoe en waar jy dit gaan doen. The educator will have an understanding of the purpose methods, proposed methods and effects and of assessment and be able to provide helpful feedback to learners. So die terugvoer wat jy vir die leerders gee na assessering moet ook waardevol wees. En pas op om nie net op die negatieve te focus na assessering nie, want dit kan een leerder se selfbeeld helemaal breek en hulle het motivering nodig, vooral as hulle met iets sukkel. The educator will design and manage both formative and summative assessments in ways that are appropriate to the level and purpose of the learning and meet the requirements of the accrediting bodies. So hier is ook baie belangrik. Wanneer jy jou assessering ontwerp, is het belangrijk om jou leerders te ken. Jy moet weet waartoe hulle in staat. Jy moet besluit wat wil jy assesseer en jy moet doelwitte stel vir die assessering. Dit help nie jy assesseer hulle op so 'n hoë vlak en kry dan glad nie die resultate wat jy wil hê nie, en daai resultate gaan nie geloofwaardig wees nie, want dit is nie op die regte vlak van die leerders nie. The educator will help detail and diagnostic records of assessments. So dit is baie belangrik dat jy deur die loop van die jaar al hierdie uitslae liaseer, so dat jy kan teruggaan as daar probleem is en kan sien wat het jy al gedoen, wat het gewerk, wat het nie gewerk nie. The teacher will understand how to interpret and use assessment results to feed into processes for the improvement of learning programs. So aan die einde van assessering, wanneer jy hierdie inhoud vir jou self liaseer, gaan jy kan sien wat het gebeur by hierdie assessering, werk die type methode of gaan jy ander tegniek moet gebruik. Nou, assesserings volg in die CAPS KBV. Wat is die KBV? Nou, jy allemaal weet wat is die CAPS, dit is die Curriculum and Assessment Policy Statement. Nou, in die skole word daar nou CAPS gebruik en is die curriculum wat gevolg word. Wat baie lekker is van die CAPS, is alles is uit een vir jou gesit. Al die leerdoelwitte, alles, maar dit gee toch nog veel ruimte om assesserings en so aan te pas volgens jou leerderse behoeftes. Nou, assesserings volgens die KABV, dit is deurlopend beplande proces van versameling, analysering en interpretatie van inligting ten einde onderwijsers, ouers en ander belanghebbendes te ondersteun daarrakende besluite oor die vordering van leerders. So assessering gaan op die einde oor die leerderse vordering. En dit geef jou baie inligting oor waar die leerder in die leerproces staan. Assessering moet 'n aanduiding gee van leerderprestasie op die mees effekste wyse deur middel van voldoende bewyse van prestasie wat ingesamel word deur gebruik te maak van 'n verskeidenheid van assesseringsforme. Jy gaan deur die loop van jou assesserings en leerproses, gaan jy verskeidenheid assesseringsforme gebruik om vir die leerders 'n kans te gee om hulle kennis weer te gee op 'n effektiewe wyse. Want soos jy al weet, leer elke leerder op 'n ander manier en so ook gee hulle inligting weer op ander maniere. Nou, in hierdie tabel het jy curriculum, onderrig en assessering. Jou curriculum sê wat gaan jy doen, jou onderrig tabel sê hoe jy dit gaan doen, en die assessering is die aard en prestasie vlak van die leerder en die leer. Nou, wat sê, stel leeruitkomste vir leerders, wat leerders moet ken, doen en waardeer as resultaat van leer. Dis bijvoorbeeld jou curriculum, assessering en beleidsverklaring. Dit is alles in die KABV. Jou onderrig sê hoe jy dit gaan doen. In die beplande en onbeplande ervarings wat onderwysers vir die leerders moet bied, ten einde van die leeruitkomste kan bereik. So, by onderrig gaan jy vir hulle geleenthede gee om te ervaar. Ons weet ook, leerders leer baie beter as hulle dit self ervaar en jy as onderwyser moet hierdie geleenthede vir hulle skep om die leeruitkomste te kan bereik. Leer bring permanente verandering in kennis, vaardighede deur middel van beplande en
incidentele ervarings, gebeure, activiteite of interventies. Dan, jou assessering is jou aard en prestatievlak van leer. Jou assessering is een deurlopende proces waardoor tegnieke en instrumente gebruik word om inligting rakende een leerders leer te versamel en terugvoer te gee. Die onderwijzer kan sien wat geleer word. Dit bepaal die aard en vlak van leerders leer, kyk na sterk en swak areas van leerders. Onderwijzers neem besluite op grond van assessering oor vorige ervarings, huidige behoeftes en toekomstige leeraktiwiteite. Dit wil sê, wil leer voortdurend verbeter. Nou, as ons kyk na een christelike perspektief op assessering, het jy jou onmiddellike omgeving, is wees God jou godsbeskouwing. Dan as jy bykie uitkring, is jou menselike beskouwing, wie is ek? Dan kry ons jou breë omgeving, dis die skepingsbeskouwing, wat doen ek? Nou, christelike assessering in praktijk volgens die bron Stigens verskaf 'n duidelike visie vir die leerders. So, assessering, as jy dit terugtrek na die christelike perspektief, assessering moet altyd 'n duidelike visie hê. Waarheen is ons op pad? So, daar kan jy sê vrugte van die gees. Nommer 2, gee voorbeelde van sterk en swak optredes wat in die Bybel voorkom, of andersins in die wêreld. 3, verskaf 'n beskrywende terugvoer. 4, leer leerders om hulle self te ondersoek, assesseer en doelwitte te stel. 5, ontwerp lesse wat fokus op een vaardigheid, konsep of strategie per keer vir aanvanklike aanleer. Leer leerders om uit hulle foute te leer en dit reg te stel. Nommer 7, moedig leerders na selfrefleksie en om eie vordering te monitor. 8, gebruik inligting uit assessering om curriculum te verfyn en te onderrig en te rig. Nou, as jy kyk na hierdie christelike assessering in praktyk, kan jy dit terugtrek na die assesseringsproses ook. Nou, wanneer gebeur assessering in die klaskamer? Daar is net metodes wat jy kan sien. Daar is 3 belangrike types in die assesserings in die klaskamer. Jy kry basislyn assessering. Dit is die assessering wat jy voor die onderrigproses doen. Dit is om vas te stel wat die leerders reeds weet en wat is hulle verwysingsraamwerk rondom die nuwe onderwerp. Dan kry jy formatiewe assessering. Dit is tydens die onderrig. Summatiewe assessering nadat die onderrig plaasgevind het. Na assessering, die aard van assessering plaas klem op verantwoordelikheid. Assessering moet 'n integrale deel wees van die onderrigproses. Dit beteken dit moet deurlopend geïntegreer word. Klaskamer assessering lyk anders as 'n gestandaardiseerde assessering. Ons gaan dit later bespreek. Assessering moet deel vorm van 'n onderwyser se professionele bevoegdheid. Want soos wat ek vir jou gesê het, assessering vorm deel van 'n baie, baie groot deel van die leer- en onderrigproses. So jy as onderwyser moet 'n baie groot kennis hê van assessering, hoe dit plaasvind, hoe dit die beste geïntegreer kan word, watse metodes kan jy gebruik, watse tegnieke kan jy gebruik. Nou, om terug te kom na gestandaardiseerde toetse, en klaskamer assessering, het ek vir julle 'n tabel opgetrek om die twee te vergelyk. Nou, wat gestandaardiseerde toetse kan bied, is kompetisie tussen leerders, skole en distrikte. So, dit is jou tipiese toetse wat die departement verskaf en al die skole dieselfde doen. Dit is jaarlikse informatie wat bepaalde tendense kan verskaf en geldigheid hou verband met leeruitkomste. So, hulle volg uit en uit die CAPS dokument en almal se leeruitkomste is dieselfde in die CAPS dokument en hulle toets dan die onderrig en leerprosesse deur hierdie toetse. Dan as jy gaan kyk die volgende een, ons sal nou terugkom na klaskamer assessering. Die betroubaarheid vind plaas onder streng kontrole van gestandaardiseerde toetse. Dis objektief gegradeer en word
onderwerp aan haar siening. Dan is summatieve assessering wat omvattende leer eenmalig assesseer en gebruik evaluerende om inlichting om afdelingsoordele te maak rakende leerders, onderwijzers, skole en distrikke. So gestandardiseerde toetse is ook een manier voor die departement om te zien wat ze skole ervaar probleme, wat ze skole moet om meer hulp aangebied word en wat ze skole is op datum. Nou, as ons terug gaan na klaskamerassessering kan die volgende voorsien. Dit is unieke assessering wat leerders omstandighede en context in ag neem. So klasassessering is die assessering wat jy as onderwijzer vir jou leerders opstel. En wanneer jy hierdie assessering opstel, moet jy jou leerders ken, jy neem hulle omstandighede in ag en jy weet in watse context en verwysingsraamwerk hulle hierdie assessering gaan beantwoord. Dit is deurlopende assessering en gee inligting wat 'n aanduiding gee van 'n leerder se bemeestering van 'n bepaalde leeruitkoms. Geldigheid wat verband hou met dit wat spesifiek onderrig word. Authentiek klaskamer gebaseer wat in diepte kennis en vaardighede assesseer. Dit is gewoonlik formatiewe assessering, resultate word gebruik om deurlopende terugvoer aan leerders te gee en om onderrig aan te pas om leer te verhoog. Laevaluering inligting om die aard en graad van leer te kommunikeer aan alle belanghebbendes. Nou die gevare van gestandardiseerde toetse, staatse assesserings kan tendense van die land uitwys, maar nie unieke individuele resultate nie. Die staatassessering is wel goed belyn met die curriculumstandaarde, maar assesseer nie altyd alle doelwitte van die curriculum nie. Die staatse assessering kyk dikwels nie na alle kognitiewe denkvlakke en domeine nie. Nou wat behoort jy as onderwijzer na assessering te doen? So na die afhandeling van assessering gaan jy na hierdie proses toe gaan en jy gaan punt nommer 1 kyk. Jy gaan weer die leeruitkomste analyseer en artikuleer met ander vlakke. Jy gaan nummer 2 verstaan en waardeer die doel en vorme van klaskamerassessering. Nummer 3, die korrekte belyning tussen klaskamerassessering instrumente en tegnieke met die inhoud en kognitiewe lading van leeruitkomste. 4, verseker die verteenwoordiging van leeruitkomste in die assessering. 5, opstel van assesseringsaktiwiteite en items. 6, verseker dat leerders nie benadeel word deur onnodige foute in assesserings nie. 7, gebruik formatiewe assesseringstegnieke en terugvoer sodat leerders vorder. 8, gebruik die resultate om aan ander belanghebbendes te kommunikeer en onderrig sowel as curriculumbesluite te maak. Nou, hoekom moet onderwysers leer om te analiseer? Dit is belangrik om inligting oor die leerders se wyse van leer as ook sy prestasie in te win, om korttermyn onderrig besluite te neem, om langtermyn besluite te neem, te maak oor die curriculum, onderrig en assessering, om die wyse en prestasie aan belanghebbendes te kommunikeer deur middel van byvoorbeeld 'n punt. 5, om terugvoer aan leerders te verskaf sodat groei in die leerproses kan plaasvind. Nou, daar is 3 aspekte van professionele bevoegdheid wat 'n onderwyser nodig het om suksesvol te kan assesseer. Nommer 1, jy moet effektiewe ontwerpers van assessering wees. Dit beteken jy moet bestaande curriculum in 'n toepaslike en bereikbare tegnieke en instrumente te ontwerp volgens unieke behoeftes. Dan moet jy ook ontwerp assesserings wat geldig en betroubaar is, en moet 'n duidelike aanduiding gee rakende bemeestering van leerders se kennis en vaardighede. Dan 2, onderwysers moet intelligente verbruikers van assesserings wees wat gedoen word met assesserings. So, jy moet kan inligting versamel oor leerders in totaliteit, nie net met 'n punt of persentasie nie. Jy moet hulle observeer, jy moet weet wat is hulle behoeftes, wat is hulle leervoorkeur, wat is hulle verwysings
raamwerk en wat is hulle omstandighede wat die assesseringsproses kan beïnvloed. Inligting moet betekenisvol geïnterpreteer word, waak teen gestandardiseerde toetse. So dit gaan alles ook oor die individu, individuele behoeftes, individuele omstandighede wat die gevare van gestandardiseerde toetse dan uitsluit. Nummer 3, onderwijzers moet effectieve communikeerders rakende assesserings wees. Dit help nie, jy as onderwijzer assesseer, maar jy gee nooit constructieve terugvoer aan die leerders of die rolspelers nie. So jy moet communikeer met ander belanghebbendes, jy moet communikeer met leerders vooral. Leerders moet nie in duister gehou word nie, so hulle moet weet, hoekom het hierdie assessering plaasgevind, wat was die doel van die assessering, en hoe het hulle gevaar in die assessering, en wat gaan ons doen om van hierdie assessering af voorin toe te beweeg, en aan die swakpunte te werk. En onthou, nie op die negatieve altyd fokus van assessering nie, gee ook vir hulle positiewe terugvoer, sodat hulle gemotiveerd is om die leerproses weer aan te pak. Communikeer met ouers in verstaanbare taal en nie net summatieve resultate nie. Jy gaan moet leer hoe om met ouers te communikeer. Elke ouer kom paar of enkel ouer gaan anders wees en jy gaan hulle moet leer ken en weet hoe om met hulle te communikeer en hoe om hulle te hanteer. Nou, communicatie moet relevant wees, betrouwbaar en akkuraat. Nou, met wie moet al gecommuniceer word? Eerstens is dit die leerders, jou ouders, jou hoofde, jou departementshoofde, schoolhoofde, adjunkhoofde, onderwijzers in die volgende grade, wanneer die leerder na volgende graad gaan, is het altijd goed om vir die onderwijzer terugvoer te gee oor die profiel wat jy van die leerder het en die vordering, en het help die volgende onderwijzer om nou kennis te hê om die leerder op een effectieve wijze te assesseer en te help dier die leerproces. Enige professionele persone wat betrokken is in die proces, soos opvoedkundige, sielkundiges, arbeidstherapeute, departement van basiese onderwijs, dit is wanneer daar rarig een groot probleem is en hulle intree, moet jy ook aan hulle die inligting verskaf, want onthou, jy as onderwijzer ken die kind die beste. Die departement weet glad nie iets van die leerders omstandighede, die leerderse vermoë nie, so jy as onderwijzer moet daai inligting verskaf. Dan ook aan programkoördineerders en toelatingskomitees. So dit is nou wanneer leerders na volgende grade toe moet gaan, wanneer hulle na ander program toegeskui word, wanneer jy verwysingsbrief skryf vir 'n kind wat matriek geskryf het en toelating nodig het tot universiteit, dan skep jy vir die toelatingskomitee 'n prentjie van die leerder, want hulle het geen inligting nie en jy as onderwijzer is die beste persoon om dit te verskaf. Nou, daar is een klomp beleide wat mens kan gaan naslaan, wat betrokken is by assessering. Ek sal hierdie beleide vir julle op e-klas laai, wat julle kan gaan naslaan. Die eerste is die Departement van Basiese Onderwijs, die nasionale beleid met betrekking tot die program en vorderingsvereistes van die nasionale curriculumverklaring. En dan die ander een is die nasionale protokol vir assessering. En dan het ons ook die curriculum en assesseringsbeleidverklaring vir al die goed gekeerde vakke. Nou, al hierdie beleide bevat al die inligting wat jy nodig het vir assessering, en dit is ook maar dis goed om daardeur te werk, want dan weet jy hoe die proses en protokol werk, en dit bevat ook baie inligting van verskeie situasies hoe jy te werk moet gaan. Nou, indien daar enige vraag is, omdat ek julle nie fisies in die klas kan sien nie, is jy welkom om vir my e-post te stuur met die vraag. Dit hoef nie net vraag te wees oor die kontaksessie nie, dit kan vraag wees oor die semester en hoe as daar iets is wat jy nie verstaan van die semesterse beplanning nie. Dit is bykie vir my vreemd om met 'n rekenaar te praat en dit voel bykie of ek my varkies verloor het.
Maar ek glo elke klas sal dit ook vir julle verbeter. Ek raak ook nou gewoond aan die proses. En asseblief, as daar enige vrae is, kontak vir my of mevrou Amor enige tyd en onthou om na die semesteropdrag te gaan kyk en so lank daarmee te begin. Vir volgende week is leereenheid 2, die vertrekpunt van assessering en dit is hoofstuk 3 in jou handboek. Julle sal ook sien op e-klas het ek vir julle skakels gelaai waar julle die handboek ook kan gaan koop. Ek hoop julle het 'n geseënde week en onthou om die klasassessering te gaan voltooi op e-klas. Tot ziens!